Shalom, goeiemôre volk van Israel. Dit is vanmôre die 19de Augustus 2026 en ek bring vir julle baie interessante boodskap. En hierdie gaan oor die reïnkarnasie wat mense dink. Daar gaan nog lewe wees en ons gaan nog aangaan en mense, ek sê altyd in my woord, vat jou boeke. Daarom het Vader gesê, tel die swaard op en niemand kan jou aanval nie. Met ander woorde, ken jou woord, want daar's baie misleiding nou in die laaste tyd, sê Vader. Baie valse Messias het opgestaan, met ander woorde, soos julle sê, valse Christusse het opgestaan om jou in die donker te hou. So volk, ek wil vandag vir julle sê, van hierdie reïnkarnasie, moet dit nie glo nie. Kom ons lees wat Vader sê in sy woord. Hy lees in Hebreërs 9 vers 27. En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Hoor julle? Eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Sê hy nou vir jou ook in Prediker. Prediker 9 vers 5. Want die lewendiges weet dat hulle moet sterwe. Dis ek en jy. Maar die dooies weet glad niks nie. En hulle het geen loon meer nie, want hulle nagedagtenis word vergeet. Hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer, het lankal verdwyn en hulle het vir ewig geen deel meer in alles wat gebeur onder die son nie. Hoor julle daar? So nou lees ons verder. Ons lees verder in Prediker 12 vers 7. En die stof na die aarde terugkeer soos het gewees het. As ek en jy sterwe, sal ons weer stof word, soos Vader in die woord spreek. Wat dit, hy sê, en die gees na Elohim terugkeer wat dit gegee het. So ons gees gaan weer terug na Vader Jahweh toe, wat dit gegee het. En alles te vergeef, sê die prediker, dit alles te vergeefs. Hy sê daar in Prediker 12 vers 13, die hoofsaak van alles, hoor mooi, wat gebeur. Die hoofsaak van alles wat gehoor is vrees Elohim, vrees God, en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Hoor julle daar? Wie oor het om te hoor vandag, luister na hierdie woorde. So hier sê Vader vir julle, hou my gebooie, want dit geld vir alle mense. Shalom en mag julle geseënde dag hê. My naam is Frikkie Roubach, julle kan my skakel by 064 9466 312. Shalom.